Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie sonoggend. Ja, baie mistig hier by ons nadat dit laasnag baie gereën het. So ja, kom ons gaan voort met Esegiël. Esegiël 24 en eindelik eindelik weer 'n verskriklike gedeelte vanoggend. Vanaf vers 15. Die woord van die Here het tot my gekom. Mensekind, kyk ek gaan wat jy kosbaar ag met 'n swaar slag van jou wegneem. Maar jy mag nie rou en treur nie. Jou trane mag nie vloei nie. Sug in stilte. Aan 'n rouplegtigheid verdooi is mag jy nie deelneem nie. Bind jou tulband om jou kop en trek jou sandale aan jou voete. Moenie jou snor bedek nie. Dit was alles dinge wat gebeur het in 'n rouproses. So hy mag nie in die rouproses en die rourituele volg nie. En kos wat mense vir jou bring, mag jy nie eet nie. Dis typies die ons het vandag nog nie gebruik. As iemand 'n geliefde verloor, dan dra mense kos aan. En dit help die familie ongelooflik baie. Maar jy sê van mag nou nie van daai kos eet eers nie. Ek het die oggend met die mense gepraat en die aand het my vrou gesterf. Ek het die volgende oggend toe gedoen soos ek beveel is. Die mense het vir my gesê, wil jy nie vir ons vertel wat dit vir ons beteken dat jy so optree nie? Ek het hulle geantwoord. Die woord van die Here het tot my gekom. Sê vir die huis van Israel, so sê my Heer die Here. Kyk, ek gaan my heiligdom ontheilig. Daar die bron van julle verwaandheid wat so kostbaar is in julle oë en wat die hartstog van julle lewens is. Julle seuns en dogters wat julle daar agtergelaat het, sal val deur die swaard. Dan moet julle doen wat ek gedoen het. Julle snorre mag julle nie bedek nie en die kos wat mense bring mag julle nie eet nie. Julle tulbande moet op julle koppe wees en julle sandale aan julle voete. Julle mag nie rou en treur nie. Maar jylle sal wegteer weens jylle sonde skuld en sug teenoor mekaar. Esegiël sal vir jylle teken wees, net soos hy gedoen het, moet jylle doen. Wanneer dit gebeur, sal jylle besef dat ek die Heer, die Here is. En jy mensekind, die dag wanneer ek jylle bergvesting van jylle wegneem, hulle pragtige bron van vreugde, wat so kostbaar is in hulle oë. Hulle hartsverlange, ook hulle seuns en dogters. Op daardie dag sal een wat ontkom het, beslis by jou aankom met 'n berig vir jou persoonlik. Op daardie dag sal jou mond oopgaan teenoor die een wat ontkom het, en jy sal kan praat. Jy sal nie meer stom wees nie. Jy sal vir hulle teken wees, en hulle sal besef dat ek die Here. Jou vriende, ons lees tot sover. Volgend lees ek dit en my hart breek net vir die profeet. Dat sy lewe eintlik 'n teken word van wat met die volk gaan gebeur en sy geweldige verlies. Ja, baie keer eis die woord van die Here ook regtig baie. En dit het baie van die profeet geëis. So, ek lees net hierdie gedeelte volgend en ek voel net regtig vir die profeet Esegiël. Hy het regtig swaar gehad. Maar ten spyte daarvan het hy gehoorsaam gebly aan die Here. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook dat ons hierdie woord mag hê, dat ons hierdie pad deur die Esegiël mag lees en Here, baie ander plek ook die profeet se eie lewe was swaar dat die roeping het 'n tol geëis op hom. Help ons om dit maar net raak te sien.
en bewus te wees daarvan. Help ons ook deur hierdie dag om U woord te hoor. Wanneer ons in U kerk en U eredienste gaan sit, maak ons ore oop, dat ons mag hoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, onthou ons eredienste volgende 8:00 in Wenen, 10:00 in Escort, en dan ook vanaand 6:00 in Mooirivier. Ja, en ek bid dat jy 'n baie mooi dag mag hê. Totsiens.